Staan op, moenie vrees nie. Jesus se disippels was vasgevang in 'n storm op die see van Galilea. Bang, uitgeput en onseker. Die vraag is, watter storm woed in jou lewe vandag? Watter golwe laat jou voel jy kan nie meer nie? Soos die disippels probeer ons dikwels alles doen. Harder werk, harder veg. En tog word die golwe net al hoe groter. Toe sien hulle hom, iets wat oor die water loop. Hulle het gedink dit is 'n spook. Maar Jesus sê, hou moed, dit is ek, moenie vrees nie. Petrus stap uit die boot, op die water, teen die storm. Miskien klink jou hart vandag soos Petrus se. Here, help my. Help my met die pyn, die skuld, die dwelms, die gangs. Help my uit die storm. Jesus sê vandag vir jou, kom. Jou storm hoef jou nie te oorwin nie. Jou golwe hoef jou nie te verslind nie. Hy stap oor die water net na jou toe. Die vraag is eenvoudig. Sal jy opstaan en stap? Staan op, moenie vrees nie.